Goeiemôre broers en susters, baie welkom by die uitsending van ons erediens vandag. Ons is vandag by die 15de Augustus. Mag die Here gee dat ons samesyn op hierdie manier vir ons tot groot seën sal wees en dat ons die Here se teenwoordigheid sal beleef. Ons gaan begin deur te luister na Psalm 121. Pelgrimslied met die opskrif My hulp kom van die Here. Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedags sal die son jou nie steek nie. En snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Nou en vir altyd. Hy groet ons. Genade vir julle en vrede van julle God, julle Vader in die hemel en sy Seun, julle Verlosser, Jesus Christus, die Here. Amen. Ons sing nou 'n lofsang saam, lied 396, waarmee ons ook ons geloof bely. Al vier die verse. Ons God die Heiland sien die kruis, die hemel vals verraag verguis. Vir my ere, om daar laat om, hy leef, hy sterf, in my belang. Hy hang van God en mis verlang, hy sien waarom, spotenaat, hy blyf verdra, vergeef, versoen, en so redder sal ek roem. Vir al my skuld het hy betaal, vir myn alle angste dal, sy kruis, sy liefde onbegrens, ontsluit in my een nieuwe mens. Buig ons hoofde nou in gebed. Here, ons Vader, ons dank U dat ons voor U kan buig. U wat die grote en almagtige God is, verhewe,
die skepper van hemel en aarde, wat met die eie hand alles wat gesien en nie gesien kan word nie, gemaak het. Goed gemaak het, soos wat ons uit die woord leer, sonder vlek of rimpel. Ons dankie dat U ons ook gemaak het. So gemaak het, dat ons nie sonder U kan lewe nie. Daarom buig ons telkens, wanneer ons erediens hou, maar ook wanneer ons gewoon stilte tyd hou, godsdiens hou, voor U. En ons bring aan U al die dank en die eer en die aanbidding, wat U van ons vra. Dit is alles, alles van my. Ons het ook gekom om saam met mekaar te aanbid, nie net aan U al die lof en die eer te bring nie, maar ook na U toe al ons kommer en ons kla te bring, ons swaar kry aan U bekend te maak, ons vrese en bewing, ons hartseer. Daar is so baie mense wat swaarder kry as wat ons selfs kan dink of besef. Daar is mense wat in twyfel verval en sukkel om te sê wat Psalm 121 sê, soos ons net nou ons geloof bely het en saam gesing het, dat U ons sal beskerm, dat U ons lewe sal beskerm, dat U ons sal oppas. Party dae, dan sukkel ons daarmee. En ons kom bely, dat die klein geloof ons nie heeltemal van U af wegtrek of wegruk nie, maar dat het ons tydelik verswak. Daarom bely ons oor en oor maar weer ons geloof, soos wat ons geleer het van kleins af, en sê ons, U is die Here, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ons vra dat U ons naby sal wees, dat U vir ons, wat dalk net kan inluister en glad nie by die erediens kan uitkom nie, dat U ons sal versterk, tesame met al die ander, wat ook meer kan doen, vir wie dit moontlik is. Wees met ons in hierdie tyd, dra vir ons, help ons om die regte ding te doen. Ons bid dit tot eer van U naam, om Christus se ontwil. Amen. Ons skriflesing kom uit 2 Konings, hoofstuk 12, en ons lees vanaf die 4de vers. Die opskrif daar is: Joas laat die tempel herstel. In die Afrikaanse Bybel is daar ook 'n aantekening wat sê dat 2 Kronieke 24 vers 4 tot 16 dieselfde verhaal vertel. Joas het vir die priesters gesê: "Neem al die geld wat as gewyde gawes na die huis van die Here toe gebring word, die geld wat gekollekteer word, die waarvoor elkeen persoonlik aangeslaan word en die wat as vrywillige gawes na die huis van die Here toe gebring word. Die priesters moet die geld in ontvangs neem by die wat dit bring en die tempel daarmee herstel, oral waar daar bouvallige plekke is." In die 23ste regeringsjaar van koning Joas het die priesters die bouvallige plekke in die tempel nog steeds nie herstel gehad nie. Toe het koning Joas vir Jojada en die ander priesters ingeroep en vir hulle gevra: "Waarom herstel julle nie die bouvallige plekke in die tempel nie? Julle moenie geld aanvaar van die wat dit bring, as julle nie daarmee vir die herstel van die
bouvallige plekke betaal nie. Die priesters het toe onderneem om nie langer geld van die volk te aanvaar, solank hulle nie die bouvallige plekke herstel nie. Die priester Jojada het 'n kus gevat, 'n gat in die deksel geboor en het langs die altaar neergesit, regs van waar 'n mens die huis van die Here binnekom. Die priesters wat by die drempel wag gehou gestaan het, het al die geld wat na die huis van die Here toegebring is, daarin gegooi. Toe hulle sien dat daar baie geld in die kus is, het die sekretaris van die koning saam met die hoëpriester na die tempel toe gegaan en die geld wat in die huis van die Here was, in 'n sak gesit en gaan tel. Hulle het die afgetelde geld oorbetaal aan die werksvoormanne wat vir die huis van die Here aangestel is. Die het dit oorbetaal aan die skrynwerkers en bouers wat die werk aan die huis van die Here moes uitvoer. So ook aan die messelaars en die klipkappers om hout en gekapte klip te koop om die herstelwerk aan die huis van die Here te doen. Kortom, om alle uitgawes aan die herstel van die tempel te dek. Daar is geen silverbakke, skere, komme of trompette gemaak vir die huis van die Here nie. Geen silwer of goue gereedskap is gemaak van die geld wat na die huis van die Here toe gebring is nie. Dit moes aan die voormanne gegee word om die huis van die Here te herstel. Hulle het nie die manne laat boekhou van die geld wat hulle aan hulle betaal het nie. Dit is aan die voormanne gegee wat die werk eerlik uitgevoer het. Die geld vir skuldoffers en sondeoffers is nie in die huis van die Here gebring nie. Dit was vir die priesters bestem. Ons lees tot sover. Daar is 'n spreekwoord wat sê, nuwe besems vee skoon. En as ons die verhaal van Joas en sy nuwe regering hier in die Bybel lees, ook in die voorafgaande gedeeltes en in ander dele soos kronieke, dan toon dit baie belofte. Na die stelselmatige verval sedert die tyd van Dawid, volg daar 'n staatsgreep deur Joas se ouma, wat die hele koninklike familie vermoor en haarself op die troon sit. Maar 'n tante van Joas het hom gered en vir 6 jaar op 'n geheime plek in die tempel weggesteek. En toe hy 7 word, het Jojada in opstand gekom teen die bose ouma en die seentjie het koning geword. Hiersoos 'n nuwe besem. Die tempel van Baal word vernietig, die priester van Baal word doodgemaak, die verbond word herbevestig en hy stel behoorlike tempelaanbidding weer in. Dit het gelyk asof 'n volgende goue era in Juda aangebreek het. Al die planne was agter mekaar. Die proses het al begin. Maar daar het iets verkeerd geloop. Het was asof ons na die jonge Joas kyk en sê, amper, maar nog nie heeltemal nie. Daar was 'n klompie goed wat in sy pad kom staan het, amper soos padblokkades wat hom verhoed het om voort te gaan en klaar te maak wat hy begin het. 'N mens sou nogal kon sê dat dit klink amper soos die situasie wat ons in Suid-Afrika het, van 'n nuwe president wat aan bewind kom en allerlei dinge aan die gang sit en lyk asof daar die een na die ander padblokkade kom wat hom verhoed. Die eerste ding wat ons oor Joas moet sê, wat ons raak sien in vers 2,
Joas het gedoen wat reg was in die oë van die Here. Al die jare wat die priester Jojada hom onderrig het. Hy het onder die leiding van Jojada die verbond herstel dat die Here sy volk weer sy volk sou wees. Dit klink 100%. Maar ons sien ook hier dat die mens daaroor amper kan sê amper. Sommige net na Jojada se dood gly Joas se voete. Hy verlaat die tempel van die God van sy vaders en gaan aanbid by die gewyde palen en afgodsbeelde. So lees ons in 2 Kronieke 24 vers 17 en 18. Solank Jojada voorgeloop het en vir Joas raad gegee het en hom op die pad gehou het, het dit goed gegaan. Maar dit lyk asof daar min oortuiging in hom was, want skielik draai hy teen die Here en aanbid hy die afgode en vermeng hy die aanbidding van die een ware God met 'n klomp vreemde gode van volkere rondom. Joas lyk my het gevolg sonder dat hy oortuig was van dit wat hy gedoen het. Sy eerste padblokkade was dat hy dalk maar net agter Jojada aangegaan het sonder homself te dink, sonder homself te besluit, sonder om sy oortuiging uit te leef. Die tweede ding wat opval is die keuse van die vestings. 'N vesting wys na 'n plek wat versterk is. Dis 'n plek waar jy 'n mens kan gaan om krag en moed en hoop te kry. Joas het sulke plekke nodig gehad, maar hy het nie die hoogtes van die afgode verwyder nie. En die mense het aangehou om soontoe te gaan en daar diereoffers en wierookoffers te bring, volgens die derde vers. Die hoogtes was afgodsentrums, wat op die berge en die heuwels gebou is, of gemaak is, of daar geplaas is. By die plekke is daar dikwels pale of pilare vir die godin Asherah opgerig, altare, soortgelyk aan die wat in die tempel staan. In die verhale van konings en kronieke hoor ons hoe die konings hulle aanbidding al twee kante gedoen het. By die tempel, maar ook op hierdie hoogtes. Dis asof hulle vir ingeval aan die heidense God aan die een kant vashou. Net vir ingeval die God van Israel nie opdag in moeilike tye nie. So asof Joas gedink het hy moet 'n plan B gereed hê wat hy kan uitpluk as dit nodig is. Miskien dink ons nie eers aan so 'n plan B nie. Maar daar mag heel wat dinge of aspekte van die moderne lewe wees wat net so dwars soos die heuwels in 'n mens se lewenspad kom staan. Dit kan wees dat dit die dinge is wat keer dat ek die Here, God van my voorvaders, nie met my hele hart en siel en verstand kan volg nie. Dat ek iets terughou. Dat ek nie oorgee nie. Dat ek dit wat nie eintlik moet hinder nie, as 'n hindernis in my lewe het. Die derde ding wat ons hier kry, is die weggee van die gewyde dinge. Hazael van Aram het Gat ingeneem en toe na Jerusalem toe getrek. Joas het bang geword en die gewyde voorwerpe van Josafat, Joram en Ahasia, sy eie gawes en al die goud wat in die huis van die Here in die paleis gebring is, gegee om hom om te koop. Daarmee het Joas hom toegewy aan Hazael. En Hazael het toe teruggetrek, volgens vers 17 en 18.
Misschien klinkt het logisch om te zeggen: kom ons gee liever alles weg, als om te sterven. Die moderne leven maakt het een mens soms die waarde van uw gebruiken en gewijde dingen niet raak zien. Dat kan logisch klinken om niet mijn voorvaders gebruiken te volgen. Maar die dingen geven toch zekerheid en standvastigheid. Joas, zijn probleem was dat hij niet naar die Here toe gedraai het en die volk opgeroep het om te vas en te bid nie. Hy koop eerder die vijand om. Hy wys hoe een mens in een tijd van crisis kan wegdraai van dit wat heilig en reg is. Hy wys dat een mens in een oomblik van zwakheid en uit vrees die Here kan vergeet. Die wereld sê, godsdienst is tydmors. Een belangrijke rijkman het op een stadium gesê, net in termen van tijd is godsdienst niet baie doeltreffend nie. Daar is baie meer wat ek kan doen op een zondagochtend, als om doodstil te gaan sit, te luister na een boodskap, een bykie saam te sing, en rond te kyk, en dan maar weer op te staan en uit te gaan huis toe, en partykeer beleef waaraan niks gebeur het nie, het niks verander het nie. Die laaste ding wat in Joas se pad kom staan het, is dat hy nie geluister het nie. En saam met hom het sy mense in sy regering nie geluister nie. Die leiers het nie geluister nie. Ons lees in 2 Kronieke 24, die Here het sy profete gestuur, maar hulle het nie geluister nie. Zacharia, Jojada se seun, het vir Joas gesê, omdat jy die Here verlaat het, het hy jou verlaat. Hulle het ook nie na hom geluister nie, na die profeet nie. Hulle het hom een vals klag teen hom gelê, en op bevel van die koning het hulle hom in die binnenhof van die tempel met klippe doodgegooi. Hy is so ver weg gedwaal, dis nou Joas, dat hy niks meer kon raak sien nie. Hy kon niks meer hoor nie. En dit wat uit sy mond gekom het, nie meer gestrook met dit wat God wou hê nie. Stukkie vir stukkie het hy al verder weggedwaal van wat God wou hê. Struikelblokke, padblokkades, en die roep kom elke keer, kom na my toe, kom terug. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy moet my dien met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou krag. Die Here help ons. Amen. Om ons te help, sodat ons beter kan hoor en beter kan sien, het die Here sy sakramente vir ons gegee. Die gemeente vier vandag die nagmaal, en ek wil dit graag ook so deel, dat u by die huis die belewenis daarvan kan geniet. Die sakramente is gegee om ons te vertroos en ons te versterk. Een stukkie brood wat wys na die lichaam van Jesus Christus wat gebreek is vir die versoening van al ons sonde. Dit vat ons en ons eet dit en bely daarmee nou en totdat hy kom. Ons sien die heiland aan die kruis en ons bely ons geloof. Vir my het God hom daar laat hang. Hy sterf in my belang. En ook vir al my skuld het hy betaal. Vir my in helle angs gedaal. Sy kruis, sy liefde onbegrens,
omsluit in my 'n nuwe mens. Hom kan ek nou met vreugde dien, in die ruimte deur sy kruis voorsien. En so ook wanneer ons, nadat ons die brood geëet het, 'n slukkie wyn drink, om te sê, sy bloed het gevloei vir die versoening van al my sonde. Kry gerus vir u 'n stukkie brood en 'n glasie wyn of druiwesap, soos u verkies. En neem dit, wanneer ek nou vir u die lied 303 gaan voorsing. Nadat die Here ons met die sakrament gevoed en versterk het, sê ons dankie en sing ons 'n slotsang, lied 390, daarvan al 4 die verse. Oorwin die as en ochtend.
Ontvang nou die seën van die Here en sê daarna saam Amen. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Gees bly met julle elkeen vir altyd.